Goeiedag en baie welkom bij nog een episode van Verloor Jou Appel. Ek is Desiree. En my naam is Paul. Verlede week het ons 22 deelnemers ontmoet bij Egwene Lodge, waar hulle soos konings geëet het. Vandaag gaan ons bij Strat Call Debit Orders met Henny Heymans kuier. Henny het voor ons een klein uitdaging waar ons die gemeenskap een bietjie deel gaan maak van hierdie uitdaging. Ons gaan vandaag ook kyk hoe ons deelnemers gedoen het in hulle eerste weekse pad na hulle nieuwe self. Ons gaan vandaag een beetje bij Strat Call inloer met Henny Heymans. Henny het een plan beraam om al ons deelnemers bij een liefdadigheidsprojekje betrokken te krijgen of te maken. Kom eens kijken wat gebeurt. Welkom allemaal hier zo bij Verloor Jou Appel. Ons is die Ascot-span wat nou hier zo is. En jullie het nou jullie eerste week achter je rug. Ik denk dat het goed gegaan. Ik weet niet, jullie gaan voor ons vertellen hoe dit gevoel het, wat jullie verkeerd gedoen het, wat jullie denken wat jullie kan beter doen. Ik wil net eerst voor ons begin, voor elkeen van jullie van hierdie water gee. Dit is een van onze sponsors, dit is Hoogland Water. Dit is niet gewone gedistilleerde of purified water nie, dit is natuurlijke springwater wat uit die grond uitkom soos wat het in die botel is en met baie meer minerale as wat enige van die ander waters wat ons koop het. So ek sal graag wil hê ons moet daarna kyk en die mense ondersteun wat ons hier so ondersteun. Ons gaan nou vir Henny Heymans voorstel. Henny is van Strat Call, Henny is die hoofsponsor van die hele program. Hy sal vir ons meer vertel wat Strat Call doen, wat Strat Call vir ons gaan beteken, en Henny gaan vir ons julle eerste challenge vir die competitie verduidelik wat julle moet doen en wat dit, en ek is heel opgewonde daar oor Henny. Ek dink, ek het nou gesit en luister waaroor dit gaan, en ek dink elkeen gaan hierso gaan baie opgewonde wees oor wat dit behels. Kan ek jou aan die woord sit dat jy vir ons aangaan? Dankie Paul, waardeer. Middag julle allemaal. My naam is Henny Heymans, ek is die hoofuitvoerende ambte van Strat Call. Strat Call is een maatskappy in Pretoria wat debietorder faciliteerder is. Groot woord, dit beteken, ons voorsien die platform vir gyms, skole, kerke, versekeringsmaatskappye, enige iemand wat geld op gereelde basis vorder, kan deur ons stelsel die gelde vorder van hulle lede of hulle kliënte. En dit is die stelsel wat ons ook vir hierdie program beskikbaar maak om die charity event mee te kan dryf en te kan voortsit. Dink bietjie aan die volgende omstandighede. Jy is die top seun of dogter in jou skool. Jy het die dryf, die ambisie, jy wil iets van jouself maak, jy wil gaan leer, jy wil 'n ambag gaan loop. Nou, skielik gaan jou pa dood en jy moet die skool verlaat en jy moet gaan werk. Realiteite wat gebeur. Dink aan die omstandighede as daar nie eers geld is om kos te koop nie. Watse hoop het jy dat jy enige iets vorentoe kan doen?
Dit laat ons bij een positieve, want elkeen van ons kan een verskil maak. Jy moet een positieve besluit neem om die verskil te kan maak. Stratcool wil saam met julle daar die pad stap in hierdie program. Ons wil help. Ons wil saam met julle vir iemand hoop gee. As deel van die uitdaging gaan ons hande vat met Be Your Dream. Anay, die bekende kunstenares, is die nationale ambassadeur van Lifeline. Onder haar bekwame leiding het Be Your Dream tot stand gekom. En deur dit onder andere kan Lifeline as 'n hulpaksie hoop in sommige gevalle skep vir van hierdie donker situasies. En so kan fondse gegenereer word om iewers iets net 'n bietjie makliker te maak of om iewers iets te kan bereik. Dit wat ek voorheen verwys het, die voorbeelde, dit is mense typies wat reeds deur Be Your Dream gehelp is in die verlede. Dis 'n aksie met 'n bewese suksesrekord, anders as wat ons nou deesdae in die pers van kennis geneem het van politieke uitsprake van moontlike tersiêre gratis opleiding wat ons self nog moet bewys. Hoe gaan ons dit doen? Ek het reeds vir julle verduidelik dat Stratcool is 'n maatskappy wat 'n platform het waar volgens 'n mens geld op 'n gereelde basis kan kollekteer. Die Be Your Dream dryfkrag kan op dieselfde basis gehuisves word. Kom ek vra jou so, wat kan jy met R75 doen? Dink net vir 'n oomblik. Ek rook nie, maar ek het my personeel vandag gevra en ek verstaan, jy kan 'n pakkie sigarette koop en melk en brood, jy gelukkig is. Jy kan daar die behoeftes van een dag vervul met R75. Jy kan een keer gaan braai, jy kan charcoal en blits koop. En dit is al. Maar kom ons dink, hoeveel kan ons doen as ons massas R75 kry en ons kan dit saampool? Dis maklik. Jy teken 'n debietorder vir R50, vir R75, vir R150. Maak nie saak nie, na jou behoefte. Dit word maandeliks gekollekteer en dit vorm saam die pool. Elkeen van julle kry 'n nommer. Onthou, dit is jou goue nommer. Die publiek gaan 'n SMS stuur na 'n nommer wat jy vir die publiek beskikbaar gaan maak, of hy gaan die Stratcool webwerf besoek waar hulle doeteenvoudig hulle naam kan registreer. Vandaar sal Stratcool die administrasie behartig. Ons sal hulle skakel. Ons sal met hulle gesels. Ons sal hoor wie ondersteun hulle. Ons sal navraag doen oor watter bedrag wil hulle skenk en ons sal toesien dat die debietorder in plek kom. Sodra ons die debietorders in plek het en die kolleksies van plaas, sal statistieke beskikbaar gehou word en gemaak word. Die publiek as breidraar sal deur Be Your Dream op hoogte gehou word van die aanwending van die fondse. Julle sal statisties op hoogte gehou word van julle vordering. Julle sal van tyd tot tyd teken bedrae hê wat julle moet najaag om oor te beweeg na volgende vlakke toe. Die projek sal deurgaan tot met die aand van die gala. Op daardie aand sal ons nog steeds bedrae kollekteer. Dit mag wees op die laaste aand dat ons 'n groter skenking tot jou kode krediet aanvaar as 'n enkel bedrag bloot as 'n R50 of 'n R75. So moet nooit houtgerus wees en dink ek is loshande voor en ek kan op my louere rus nie. Ek wil vir julle sê wat Anay onlangs gesê het. Sy het gesê, "We must give kids something to dream about. They are deemed the hopeless generation who does not dare
to dream. I never really expected this opportunity in my life. I've always dreamed of it, but never thought it would happen to me. I just don't expect things like this in my life. I've always known that something good would come, but not this big in life. It could change my whole life, wherever. I'm 100% closer to reaching my dream. I've never felt this confident in my life, knowing that I can reach my dream and do what I want to do in life and succeed and make my mother proud and my father. I love my family. Part of me would do anything for my family if I could. Thank you for it. Thank you very much. I don't know what I'm going to say. Just love. We can dance until we die. You and I will be young forever. I think you meet us soon. For my, the greatest competition is Wendy. Wendy het ek 'n foto van gesien 3 maande terug toe ek begin het by Paul en by Ascot die eetkliniek en sy het verskriklik baie werk ingesit. So ek kyk half op na haar en sy is ook my grootste kompetisie in hierdie kompetisie is om vir Wendy op die einde van die dag oor te skry met ons gewig. Om eerlik te wees, as jy ons span sien, is ek die een by die minste gewig moet verloor. Is nie makkelijk as jy alreeds skraal is om paar kilo's te verloor. So, ek sê dit nie omdat ek te veel van myself denk nie, maar van nou is ek my grootste challenge, want ek weet ek was bykie aan die dik kant en ek kon hulle gauw verloor, want het was vet wat ek afgegeer het. Maar nou in hierdie geval is het nie so baie nie en ek was verduidelik dat dit gaan baie zwaar is vir my om gewig te verloor. So vir nou is ek my grootste competitie. Ek het reeds vir julle verduidelik dat Stretch Goal is 'n maatskappy wat 'n platform het waar volgens 'n mens geld op 'n gereelde basis kan kollekteer. Nou dis eenvoudig. Die lid van die publiek, al wat hulle doen is, hulle stuur 'n SMS na 'n SMS nommer wat ons vir julle sal verskaf met hulle naam. Of hulle besoek Stretch Goal se website waar hulle naam kan registreer. Dis al. Ons sal die administrasie behartig. Ons sal met hulle kommunikeer. Ons sal vaststel hoeveel wil hulle bydra. Ons sal vaststel wie van julle se nommer is die een wat hulle wil boost. Ons sal sorg dat die debietorder in plek kom en Be Your Dream sal hulle op hoogte hou. Van waar gaan die fondse heen, hoe word dit aangewend? Nou, die projek gaan loop regdeur tot op die gala aand. Ja. Op die gala aand mag mense 'n eenmalige skenking doen van groter as dit. Onthou, deurgaans is of R50, R75 of R150. Iemand wat die behoefte het om meer te gee. Tree in verbinding met die vervaardiger, met Des, en sy kan hulle faciliteer, maar julle kry nie die krediet daarvan nie. Op die gala aand, die groot bedrag wat enige iemand mag gee, kry jy die krediet van. En dan eers gaan ons die wenner bepaal. Moenie op julle louere rus nie. Moenie gaan dink ek is gemaklik voor nie, want ons gaan julle op hoogte hou met statistieke, waar trek julle? Waar trek julle in julle span? Waar trek julle teen die ander span? Hier kompeteer jy as 'n individu teen jou eie spanlede ook. So julle gaan mekaar as 'n span help en julle gaan ook as individue kompeteer.
die wonderlijke nuus is, ons gaan vir julle dankie sê. Ons en des. So nou het ek vir julle verduidelik van wat van julle verwag word. Maar van ons kant as een sponsor en van deze kant wil ons vir julle ook dankie sê. Julle competeer in die gewigsklas. Julle competeer ook in een besigheidsklas. Ons wil vir iemand die titel gee van entrepreneur van die jaar. Maar iets meer is net sê, hallo, baie geluk. Ons wil vir julle gee, die wenner, die een wat die meeste geld insamel, vir een staart 1 kilogram afslag op jou gewig wat jy extra verloor het. Oh, wow. Moe nie dink, dit gaan nie noodwendige verskil maak nie, hoor. Ons gaan vir jou gee van deze reise kant af, een franchise. Met al die TV-dekking wat daarmee te gepaard gaan, waarde 50.000 rand. Desiree weet van julle eie werk, ek te franchise, wat moet ek daarmee maak? Ja. Jy kan hom weggee. Jy kan hom vir iemand anders gee. Jy kan iemand anders kry om hom vir jou te bestuur. Ons gaan vir julle vakantie gee, dat julle kan gaan ontspan in Mosambiek, waarde 30.000 rand. Ons gaan vir julle nog 20.000 rand se andere prijse gee. Die wenner loop met 100.000 rand weg. Is dit motivering? Absoluut. Moenie die koos vergeet nie. Moenie vergeet waaroor het gaan nie. Hoe gaan jy dit doen? Jy het familie waar jy kan begin. Dit is altyd die lekkerste plek om te begin. Jy het vriende. Jy het collega's. Jy het kan verwysings uit hulle kry. Jy het toegang tot sosiale media. Jy kan Facebook gebruik, LinkedIn, Twitter, Reddit, whatever sosiale media daar tot jou beskikking is, gebruik dit. Maak seker dat jy daaraan behoort. Daar is ook informele sosiale media, dat is WhatsApp. Jy het 'n lang lys van name. Daar is SMS'e, dat is e-posse. Weet jy, daar is one-on-one woord oordra. Daar is nader 'n kerkgroep, nader 'n skoolgroep, nader enige groep, nader, miskien moet jy nie die golfklap nader nie, nader mense wat iewers by mekaar is en stel self jou saak aan hulle en bring hulle almal net so by mekaar om by te dra. Daar gaan riglyne gestel word, daar sal, en dit sal Des met julle bespreek, daar sal doelwitte gestel word, gee hulle samenwerking uit 'n hartsbesluit, en kom ons gee hoop vir iemand anders. Sry, wat denk jy van Stratcol se uitdaging? Wow, Paul, ek dink dit is fantasties, want ons het nou via Stratcol vir elke deelnemer 'n nommer gegee en hulle moet nou gaan en vele moontlik mense kry om vir hulle te stem via SMS. En natuurlik aan die einde by die liefdadigheidsaand of by die gala aand gaan ons dan nou kyk wat 'n span die meeste fondse via Stratcol ingesamel het vir die liefdadigheidsprogram. Alles gaan oor die liefdadigheid. Heeltemal. En ek dink Stratcol debit orders is so perfekte fit daarby, want hulle fasiliteer die hele proses. En natuurlik, vir my span, gaan ons dit aan behalf of namens ons land doen. So ons het 'n kleerskakering, wat eintlik nog 'n bietjie 'n secret is. Okay, so julle het goeders wat julle probeer toukies trek, is dit waarop het neerkom? So, maar eintlik 'n wen-wen vir al twee spanne, want het is toch wel liefdadig. My span het nie, ons gaan nie vir kleren nie, ons gaan vir die wen. Wat is julle secret? Wat is julle geheim? Ek kan ons nie nou vir jou sê wat die geheim is nie. Dis nie regver. Ons gaan net voluit gaan om soveel as moontlik geld vir liefdadigheid in te samel, en Stratcol gaan ons help daarmee. Ja. Dit hoef nie 'n groot bedrag te wees nie, elke persoon
kan kies, elke deelnemer of elke een wat vir een van die deelnemers stem, kan kies hoeveel die bedrag wat hulle wil betaal, en het word deur 'n debietorder gedoen, deur Stratcol. En maandeliks betaal, solank as wat hulle dit wil betaal, en ons gaan totaal uitgaan om mense te help daarmee. Ek stem. So Paul, ons albei se spanne is reg vir die ding, en ja, ek daag jou uit. Kom ons doen dit, ek gaan jou wys. Verlede week het ons by Gwenny Lodge ons 22 deelnemers ontmoet, waar ons hulle soos konings laat eet het voordat hulle losers reis aangepak het. Kom ons kyk hoe het hulle hierdie week gevaar met hulle reis. Dankie dat julle hierdie week weer by ons ingeskakel het by Verloor Jou Appel. Ek is baie seker dat elkeen van die deelnemers hierdie uitdaging gaan aangryp en voldoende uitvoer. Ek sal bitter graag wil sien wat hierdie klomp losers gaan doen. Kom ons kyk wat gebeur. En ek sien daarna uit om julle volgende week weer te sien by Verloor Jou Appel.